Dit is lente in Berlijn. Dit betekent twee dinge. Een, die weer is so bietjie beter. En twee, al die nevels is weg. Maar dis okay, want in hulle plek is daar iets anders. Ons gaan vanavond 'n foto van 1 biljoen sterre neem. My naam is Johan, welkom by Sterrejag. Wow. Wat is 'n pinwheel in Afrikaans? Engels is basies speldwiel. Nederlands is windmeeltjie. Duits is windwielietjie. Deens is een van die tweetalige woordeboeke daar buite rekent is inderdaad windmeeltjie in Afrikaans. Maar kom ons wees nou maar eerlik. Wat 'n Afrikaanse mens in gereelde windmeel? Maar daar is iets anders. Iets ikonies. Iets wat elke Afrikaanse mens op aarde instinktief ken. Daar is hy. Die windpomp is in 1781 ontdek deur Pierre Michon, 'n Franse sterrekundige wat dit vir sy kollega Charles Messier aangestuur het. Messier het komete bestudeer en om te help het hy 'n katalogus van alles wat nie komete was nie saamgestel. Michon se ontdekking het nie soos 'n komeet beweeg nie en is by Messier se katalogus ingesluit as M101. Die 101ste ding wat nie 'n komeet was nie. Messier was waarskynlik teleurgestel. Die windpomp is 'n spiraalvormige sterrestelsel in die sterrebeeld die Groot Beer, wat naby die punt van die beer se stert, die ster Alcaïd, voorkom. Dit lyk vir ons net so 'n bietjie kleiner as 'n volmaan, maar dit is maar net omdat dit so ver is. M101 is 21 miljoen ligjare van die aarde af en is ongeveer 170.000 ligjare in deursnee. Om dit binne konteks te plaas, die Melkweg, ons eie sterrestelsel, is 100.000 ligjare in deursnee, bykans die helfte so klein. In M101 is daar 1 biljoen sterre, dis 1 met 12 nulle. Die Melkweg het minder as die helfte hiervan. Omdat ons teken vanaand 'n sterrestelsel is, gaan iets soos hierdie ouetjie ons nie regtig baie help vanaand nie. Hy het 'n sigveld wat eenvoudig te breed is, waar die sterrestelsel net heeltemal te klein gaan lyk en ons gaan glad nie genoeg detail kan uitmaak nie. Sy fokusafstand is 430 mm. Dis omtrent so 6 volmaane langs mekaar. Hierdie ouetjie se fokusafstand is 2 meter. Sy lang fokusafstand maak dit moontlik vir ons om baie verder in te zoom en dit beteken dat ons die sterrestelsel van naby kan bekyk en genoeg detail kan optel. Daar is wel een uitdagingkie. Ek het nog nooit in my lewe met hierdie ouetjie gewerk nie. En was dit 'n probleem? Ach. So iets wat fout gegaan het. Alles. Eerst het ek gesukkel om die telescoop te balanceer. Die guide scope in focus te kry. Ek het vergeet om die klatsjes los te maak. Toe die focus die telescoop uit mekaar uit te ruk. Guiding is heeltemal wack. Toe die meridian flip nie gewerk. Dit beteken van 12 uur tot 1 uur ons foto's geneem. En van 1 uur tot nou het hy so gestaan. Gelukkig gaan ons vanavond weer kan probeer. Ons het om 1 uur se data. Ons het nie 1 uur se data gekry nie. Ons het nie eens 'n minuut gekry nie. Die teleskoop was die oortentlike kolomeer nie. Die sekondêre spieël was nie opgelyn met die primêre spieël nie. En dit beteken dat by sterretjies soos eiers gelyk het. Daar is 2 perfekte wolklose nuwe maan nagte daarmee heen. En al wat oor my pad gekom het vir die volgende 2 weke was hierdie wit gemors. Vanaand lyk belovend en ek dink al die probleme behoort nou opgelos te wees. Die teleskoop is gebalanseer, gekolomeer, gefokus en dit is heeltemal opgetrek vanaand, so daar gaan nie 'n enkele wolk wees tot môreoggend laat nie.
As alles goed gaan, het ons vanavond hopelijk een paar uur is goeie data, wat ons kan sit by al die data wat ons so stuksgewys die afgelopen paar aande uur vir uur tussen die wolke probeer vang het. Daar is 75% maan, die kant, gelukkig is hy redelijk ver weg van die teiken af. Die lichtbesoedeling van die maan sal nie te veel van 'n probleem wees nie. So, hier gaan ons. So, het dit gewerk? Ja. En uiteindelik kon ons 'n foto van 1 biljoen sterre neem, wat nie 'n komeet is nie. Onthou jy die kleiner teleskoop wat ek gesê het nie geskik vir sterrestelsels was nie? Ek het 'n bietjie gejok. Ek het dit ook gebruik om MNL1 af te neem. En die voordeel van 'n kort fokusafstand is dat 'n mens kan sien wat alles rondom die sterrestelsel lê. As 'n mens mooi kyk, is daar 'n stuk of 20 ander sterrestelsels op dieselfde kol in die lug, soos hierdie een. NGC 5422, ontdek deur William Herschel in 1789, 100 miljoen ligjare ver en 10 miljard jaar oud. Of NGC 5474, 22 miljoen ligjare ver, 'n dwergsterrestelsel naby aan MNL1, wat deur MNL1 se swaartekrag vervorm word. En so kan 'n mens aangaan. Die ene is 24 miljoen ligjare ver, die ene 21,7 miljoen, die ene 32,1 miljoen, ensovoort. En dit wil nogal voorkom, maar baie vir so 'n voetjie. Totdat jy die data in 'n katalogus opsoek, al die sterretjies tussen M101 en sy maatjies is nie sterretjies nie, maar sterrestelsels in hulle eie reg. In hierdie foto is daar nie 50 nie, nie 100 nie, maar meer as 200 verskillende soorte sterrestelsels. Onbeskryflik ver. Elkeen met 'n kolletjie in die lug.